Die word echelon insetsel word aan jou gebring deur Deloitte vir inhouwerne denke en deeglike strategiese beplanning gaan na Deloitte. Manny Webb wat verantwoordelik is vir RSG gilde sake het met 'n nuwe potgooi rex oor sake en ander leiersfigure begin. Die gesprekke getiteld oor Echelon word volledig in video en klankformaat op die Manniweb webtuiste geplaas. Om na die klankgreep te luister, gaan na www.manniweb.co.za. Om na die video te kyk, gaan na youtube.com vorentoe skynstreep manniweb. Ons gas in hierdie oor Echelon gesprek wat op Woensdag 25 Julie 2012 opgeneem word, is Pieter Forster voormalige burgemeester van die Bloemfonteinse plaaslike oorgangsraad en tans voorsitter van die Afrikaner Bond. Goeiedag Pieter, welkom by RSG Galdsake. Goeiedag Andriessen, ook aan die luisteraars. Ons gaan nou vir Pieter Forster aan die luisteraars voorstel. Voor ons daarby uitkom, vertel ons meer van die Afrikaner Bond. Ja, die Afrikaner Bond is nou bykans 100 jaar oud. Die Afrikanerbond is daar toe verbind om saam te bou aan die toekoms van Suid-Afrika. Uit die aard van die saak is die Afrikanerbond 'n belangeorganisasie, maar die belange word nie uitgeoefen ten koste van ander belange nie. Daarom weeg ons dit baie nou af teenoor die belange van ander minderheidsgroepe en terselfdertyd temper ons dit ook met die nasionale belang so ons beweeg wat belange betref op twee vlakke die eie belang wat te maak het met die spesifieke gemeenskap en ander gemeenskappe en die nasionale belang so wie is dan nou die lede van die Afrikanerbond die Afrikanerbond is 'n ledeorganisasie wat dan ook 'n netwerk vorm regdeur die land en voorheen was persone spesifiek genooi om lid te word van die Afrikanerbond, voorheen die Broederbond, Afrikanerbroederbond. Vandag is dit 'n oop lidmaatskap. Enige persoon kan aansoek doen uh om lidmaatskap van die Afrikanerbond. As jy jou kan verenig selwig met die Afrikaner belang, dan kwalifiseer jy uh en jy's baie welkom dan omblot word van die Afrikanerbond. Nou kom ons verskuif die gesprek na Pieter Forster. Ons gaan later weer oor die Afrikanerbond praat. Geboortewereld, grootword wêreld, studente wêreld. Ja, ek is 'n gebore Wes-Transvaaler tans nou die Noordwes provinsie in die pragtige dorp dan se stad Klerksdorp. Ek het gematrikuleer in K aan KAS Klerksdorp Hoërskool en toevallig baie binnekort die 4 Augustus die naweek van die 4 Augustus het ons ons 40 jarige matriek reunion. Mense wat daar saam met my sou wees soos onder andere Tim Du Plessis. So dit is my grootword wêreld, die Wes-Transvaal en uh gelukkig waar ek my nou tans bevind in die Vrystaat al ver langer as wat ek in die Wes-Transvaal was. Uh dit is 'n uh, nabye geprovinsie en die mense is baie dieselfde, selfde, selfde hartlikheid in gesondheid. Waar het jy gaan studeer Pieter? Wat het jy bestudeer of studeer? Aanvanklik uh, by die PUK dan s uh, die PUK kampus van die Noordwes Universiteit. Daardie tyd was dit nog die PU for CEO. Ek het begin met regstudies en in 1975 het ons familie verskuif na die Vrystaat en nadat ek my diensplig in die polisie voltooi het het ek my regstudie voortgesit aan Koffsies en daar 'n Juris en LLB behaal en in 1980 het ek dan ook uh toegetree tot die doserende uh personeel van die regsfakulteit by die Vrystaat se universiteit die oudtydse universiteit van die Oranje Vrystaat uh na die dosent daar waartoe Pieter ja ek was 10 jaar uh verbonde aan die regsfakulteit En daardie uh, selfde tyd het ek uh, betrokke geraak by gemeenskapsdiens. Uh om dat 'n deel groot deel van my navorsing in die departement prosesreg en bewysleer te maak gehad het met uh die hervorming van die uh, burgerlike prosesreg, toeganklikheid van die regspleging en uh die versnelling van die regsproses het ek nadat ek uh 6 maande in Londen navorsing gedoen het, teruggekeer En nee die minister van Justisie meedes het die opdrag gegee om die hof van klein uise as 'n loodsprojek in Bloemfontein te begin. En uh ek het uh daarbey betrokke geraak en later dan ook uh by die Reëlsraad, eers die Reëlsraad vir geregshowe en ek het toe uh, in 1988 toegetree uh as uh, tot die politiek, die plaaslike regeringspolitiek. Dit was nie so 'n uh, baie hoë profielpolitiek daar destyds nie. Oorspronklik was dit 'n uh, belangegroep, uh, die aksiekomitee en later het dit uh, 'n partypolitiese verbintenis gekry en ek het sodoende dan ook betrokke geraak by 'n uh, plaaslike regering. Daar het jy in 'n stadium uh, opgeland, as ek dit reg onthou, as adjunk burgemeester, onderburgemeester van die Bloemfonteinse stadsraad voordat uh, ons na die nuwe Suid-Afrika aanbeweeg het. Ek was lid van die uitvoerende komitee in daardie baie belangrike oorgangsfase en uh, ek was lid van 'n uh, van 'n nasionale komitee wat uh, ook gewerk het aan die oorgangswet op plaaslike regering. Ek was met ander woorde uh, in die arena uh, in die onderhandelingsforum uh, baie betrokke gewees en uh, do it uh, in terme van die oorgangswet is daartoe uh, is die is die nuwe raad saamgestel die eerste oorgangsraad en ek is uh, saam met uh, uh, ene Janie Mohapi is ons aangewys as uh, burgemeesters van Bloemfontein Bloemfontein en Zastron was daai tyd die enigste twee dorpe 'n stad en dorp in die Vrystaat wat twee burgemeesters gehad het dit was uh, wat munisipaliteite plaaslike owerhede betref die begin van die nuwe Suid-Afrika. Hoe onthou jy daardie jare? Wat was die uitdagings geweest? Kortliks, daar was hordes, maar net so enkele van die goed wat jou bybly vandag. Daar was 'n uh, baie verwagtinge geweest. Ons was opgewonde oor die nuwe Suid-Afrika. Daar was ook onsekerheid, maar uh, dit wat ons vandag beleef is uh, was nie voorsien nie. Ek moet sê dat as ek nou weer terugdink en weer gaan lees in die literatuur van daai tyd dan was dit nie voorsien dat daar een spesifieke politieke party sou wees wat so gedomeineer het wat die politieke terrein so domineer het soos wat die ANC dit vandag doen nie. Ons uh, meen dat uh, of ek meen dat uh, ons algemene uh, verwagting daardie tyd was dat daar 'n uh, veel dat daar meerdere partye op die politieke toneel sou wees dat daar baie ghouer by 'n veelpartydemokrasie sou uitgekom uh, word maar uh, helaas uh, dit het nie so uh, gebeur nie. Nou uh, as ek sê helaas dan hou dit ook verband met die spoli, met die spesifieke uh, politieke benadering wat die ANC volg en wat dan nou op verskeie negatiewe wyse so neerslag sy neerslag vind. Van daardie hervormingsjare, ek wil net so 'n treet terug Goeie, wat uitdagende jare gewees het toe jy nou mee die burgemeester gewees het. Wat onthou jy van die uitdagings, maar eintlik meer die lesse, die wyshede wat jy ingewin het rondom die uitdagings wat jy op daai tyd aangepak het. Die grootste les was natuurlik dat uh, as ons daardie tyd enige iets konstruktief tot stand wou bring, dan moes dit uh, deur konsensus uh, geskied daar moes 'n uh, goeie samewerking tussen die verskillende belangegroepe wees uh, tussen die verskillende partye dit het uh, die grondslag gelê vir vir uh, die basis vorentoe ons het uh, besef dat dit belangrik was uh, en ons het dit ook so probeer uh, toepas dit het dit was natuurlik ook baie gou nie meer moontlik nie en het uh, die uh, spesifieke regerende party na die die eerste verkiesing dan nou het hy in in en, en waar hy dan nou volledige politieke mag eh uh, bekleed het, het dit dan nou ook in 'n ander rigting ontwikkel. Maar in daardie eh uh, oorgangsperiode waar partye gedwing was om eh uh, op 'n gereelde basis met mekaar te praat uh, en oorleg te pleeg, eh uh, dit was dink ek die resep gewees vir eh uh, 'n toekomstige Suid-Afrika en ons het eh uh, baie ons hoop gevestig op daardie 'n spesifieke model. Pieter, wat dink jy vandag by jouself? Dis nou omtrent 17 jaar na jou dae as medeburgemeester. Hoe sien jy die munisipale owerheid opset vandag? Die uh, munisipale uh, situasie uh, is natuurlik uh, die afleweringspunt. Dit is die regering die naaste aan die mense. Dit is eintlik waar die vermoë van 'n spesifieke politieke party en sy leiers getoets word of hulle dan uh, inderdaad uh, kan lewer. Of lewering daar kan plaasvind en of hulle aan die verwagtinge van die kiesers en die inwoners of belastingbetalers kan voldoen. Nou uh, dit lyk nie vir my asof daar tans 'n uh, groot uh, premie geplaas word op uh, lewering nie. Ek dink nie dat en dit is baie duidelik dat dit is te wyte aan verskeie eh uh, redes. Die belangrikste is natuurlik dat daar 'n baie spesifieke politieke agenda is wat eh uh, dikwels die belange van mense negeer. Eh uh, daar is ook eh uh, die probleem wat ons het met kaderontplooiing uh, wat tot gevolg het dat eh uh, mense wat eh uh, word aangestel in posisies wat ook dikwels nie oor die nodige kwalifikasies beskik nie. Eh uh, Marite is baie belangrik uh, wanneer 'n mens diens lewer aan 'n gemeenskap en uh, dit moet berus op uh, die vermoë van leiers wat hulle in daardie posisies verkiesbaar stel. Ek wil nou die gesprek uh, weer uh, terugverskuif na die Afrikaner Bondte. Uh, Waar fokus julle? Wat is julle rol as 'n mens dit nou vergelyk met die rol wat die Broederbond byvoorbeeld in die ou dae gespeel het. Ja die Afrikanerbond is uh by uitstek vandag 'n belanghe organisasie waar die Afrikanerbroederbond uh in die verlede uh, meer die die stempel gedra het van 'n kultuurorganisasie wat oorkoepelend die kultuurbelange bevorder het uh is die Afrikanerbond vandag uh ongetwyfeld uh, 'n baie sterk belange organisasie en dan is die broederbond ook uh gereeld daarvan beskuldig dat hy 'n voet of twee baie baie diep in die politiek op die regte plek gekom gehad het. Ja, daardie daardie beskuldiging uh word dikwels gemaak ook nog vandag. Uh die kort en die lank is dat die Nasionale Party die regerende party van die dag was wat uh, uit 'n paar miljoen tot 'n paar miljoen uh, kiesers gehad en lede gehad. Die uh, Broederbondlede was maar uh 'n handjievol in vergelyking daarmee en dit was eintlik maar die politisie wat op daardie terrein uh, uiteindelik uh, die deurslag gegee het en wat die besluite geneem het. Die eh uh, Broederbond het hoogstens beïnvloed en was 'n klankbord, maar daar word ongeregverdig eh uh, te veel voor die deur van die eh uh, Broederbond gelê in daardie verband. Wat is dit bepaal? As ons net nou 'n bietjie meer spesifiek kan wees, die kwessies waarna jy nou kyk, die sake die huidige sake van belang wat jy aan aandag gee. Ja, ons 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 glo in die eerste plek dat Suid-Afrika bestaan uit minderheidsgroepe. Uh Suid-Afrika uh strydig met dit wat aan ons voorgehou word uh bestaan uit verskillende uh kultuurgroepe, verskillende belangegroepe en disin dat jy professionele en uh bedryfs uh groeperinge het uh dat alwe is dit baie belangrik dat uh die grondwet in stand gehou word. Die grondwet is die is die model uh aan die hand waarvan uh die verhoudinge uh tussen onderdaan en regering of burger en regering gereël word, maar ook tussen groep groepe onderling. Nou ons ons dink dat uh die grondwet tot sy reg sal kom in 'n situasie enerseys waar ons 'n veelpartydemokrasie het in ander sy's waar uh, jy 'n baie sterk aktiewe burgerlike samelewing het met sy strukture wat dit ondersteun. Pieter, ek wil 'n bietjie in die sake rigting inbeweeg. In die verlede was dit so dat Afrikaanssprekendes tot 'n baie baie groot mate vir die staatsdiens gewerk het. Die ekonomie, sakeondernemings was tot 'n baie baie groot mate deur Engelssprekendes gedryf en ek wil nie veralgemeen nie, daar is groot groot Afrikaanssprekende sake manne sake lui wat uit die verlede uitkom. Vind jy dat da met dié wat Afrikaans spreekers nou nie meer op dieselfde groot skaal in die staatsdiens werk dat hulle tot 'n mate meer beweeg in die rigting van sake-entrepreneurs byvoorbeeld? Ek dink dat daar in die afgelope 2-3 dekades veral 'n uh, groot toename plaasgevind het in 'n uh, die uh uh ontwikkeling van entrepreneurskap uh binne die kom ons noem dit dan nou maar die Afrikaner en wit gemeenskap. Ek dink dat uh dit wel so is. Uh en ons kry sakemanne wat en entrepreneurs wat uh ongelooflike en uh, uh, uh sukses behaal. En baie vindingryk is en groot uh groot bydrae lewer tot ons ekonomie, ook waarde toevoeg. Uh, ek het vanoggend uh, pas weer uh, gehoor dat uh, ongeveer uh, 30% van boere van 20 jaar terug uh, produseer nou tans uh, 90% van ons voedsel in Suid-Afrika om maar net ook 'n idee te gee. Ek dink dat uh, dit so is. Maar wat 'n mens graag sou wou hê is dat uh, alle bevolkingsgroepe, alle groepe in die land dieselfde geleenthede sal hê om toe te tree tot en hulle bydra te lewer op die staatsdiensvlak, op alle vlakke van regering, maar ook so in die privaat sektor in al die verskillende vertakkings daarvan en dan sal dit 'n gesonde eh uh, gemeenskap daarstel. Eh uh, dit is wel so dat ons 'n voordeel dat dat daar 'n voordeel is dat eh uh, deurdat eh uh, sekere groepe van ons nou uitgesluit is van die staatsdiens en hulle hulle gewente tot die sake wêreld, maar Uh, dát moet gebalanseerd wees en ons sal graag wil hê dat ons so 'n gemeenskap uiteindelik moet hê. Pieter, jy taal hier in, ek wil tog vir ten afsluiting vir jou vra. Die pad uh, hier vana aan vorentoe vir uh, Pieter Forster vir die Afrikanerbond en as jy die antwoord klaar gegee het dan kan jy sommer verder gaan en laat ons kyk wat sien die Afrikanerbond en jy as voorsitter van die bond as die prioriteite waaraan die land nou as 'n saak van dringendheid aandag moet gee om doeltreffend en geordend vorentoe te kan gaan. Wel uit die aard van die saak kan ek nie die vraag antwoord sonder om te wys uh, op die uitgediende ideologie van die ANC nie. Die nasionaal demokratiese revolusie wat elke sektor en sfeer uh negatief beïnvloed is uh 'n spesifieke benadering wat uh, beëindig sou moet word. Op een of ander manier sal die burgerlike samelewing uh 'n spesifieke standpunt moet inneem sodat dit nie voortgesit word nie want dit is baie negatief en sleg vir Suid-Afrika. So dit is 'n uh, stryd uh die strydperk om uh die gedagte die die stryd van idees uh rondom wat goed is vir Suid-Afrika en wat sleg is vir Suid-Afrika duidelik uh, te identifiseer en dan nou deur oorreding uh by die regte antwoord uit te kom. Ons moet die waarheid van dit wat goed is vir Suid-Afrika moet ons vind. En ons sal daarmee voortgaan. Die Afrikanerbond is is verbind daartoe. Sy lede is verbind daartoe en ons sal uh dit met uh ywer uh voorsit. Die uh die daar is verskeie uitdagings op die terrein van van uh, sekuriteit, veiligheid en sekuriteit. Daar is 'n uh, besondere groot uitdaging op die gebied van onderwys uh en uh, sonder uh, dat daardie twee groot uitdagings uh die hoofgebied word en oplossings uh gevind word daarvoor sou enige ander plan baie moeilik uh suksesvol geïmplementeer word. Peter baie dankie dat jy hier by RSG Geldsaake kom kuier. Dit was 'n voorreg. Baie dankie ook Andrius. Dit was uh, Pieter Forster, voormalige mede burgemeester van die Bloemfonteinse plaaslike oorgangsraad en tans voorsitter van die Afrikanerbond. Die hoër echelon insetsel dis hy gebring deur Deloitte vir inhoewerende denke en die regte strategiese beplanning gaan na Deloitte.